Dames en heren, welkom bij hierdie week's episode van Valveerplaat COC. Broer en sister Ellen en Marga Cumming is bezig om die atletiek wereld te stormloop. Hulle is onlangs onderscheidelijk as die mans en vrouwe SA Hammergooi kampioene aangewys en ons gaan vind by hulle uit wat het dit geverg om tot hier te kom. Ons is volgend hier so saam met Chris Harmse, voormalige Statebond kampioen en 23 keer wat hier die nationale Hammergooi titel gewen het. Baie dank dat jy vir ons tyd afstaan, Chris. Vertel ons bietjie man, jy het 'n baie interessante oorgang gemaak van eers as atleet, as hammergooier en nou is jy africhter. Ja, het was nie aanvankelijk in die plan gewees nie. Ek het nie gesien dat ek gaan afrig nie en as gevolg van een paar gebeure het dit nou maar op my pad gekom en ek het dit nou maar met volle oorgawe gevat en ek het maar gehardloop met dit en vrijdag het al die goed nou mooi uitgespeel en dit alles mooi uitgewerk, so ek is baie opgewonde daaroor. Maar dit is een baie anderste gevoel, ek wil sê dit is een volvolle gevoel, ek geniet dit, dit is lekker. Nou, jy verwijs nou na jou atlete wat nou by die SA's goed gedoen het, is nou Marga en Ellen, Boetie en Sissy, wat nou al twee as die SA kampioene gekroon is daar so. Chris, so ver as jy weet, is dit die eerste keer wat so iets plaasgevind het, dat Boetie en Sissy dit kon vermag? So ver ek weet, is dit so. Ek het nog nie met die statistikiste gaan praat nie, so ons sal nog nie heeltemal weet nie, maar ek weet nie van nog een ander Boetie of Sissy wat op dieselfde dag, selfs op dieselfde dag, letterlik ek dink 8 uur uit mekaar uit SA kampioene geword. So ek dink dit is uniek, ek dink nie dit het al voorheen gebeur nie. Jy het gesê, ek het 3 atlete daar so gehad, jy het vir die André Geel en vir Marga en vir Ellen Cumming gehad wat hulle so goed gedoen het. Dit is op zichzelf ook een vreselike, hoe kan ek sê, unieke verskynsel, dat 3 atlete so goed plaas by 1 SA's. Ja nee, dit was dit, as jy daan toe gaan, dan weet jy, hele klomp goed moet reg loop en dan moet alles moet reg gebeur en dit was net een perfecte dag, alles het perfect mooi uitgewerk en dit was lekker om elke keer van die veld af te stap en te sê, dit is die beste wat ons kon gedoen het, hierso was lekker, of die beste wat hulle kon gedoen het. So, nee, dit is baie uniek, het gebeur nie baie dat alles so uitwerk nie. Atletiek is een baie dynamische sport en breekdele van een seconde, as jy iets te vinnig of te starig doen, of jou emotionele vlak is nie reg nie, of jy oorreageer, jy kan so vinnig uit die bus uitval, daar is soveel goed en dis ook om ons al van hou, want dit is moeilik, dit is nie makkelijk nie. Elke persoon is uniek, as jou arm bykie langer is, jou bene bykie langer is, selfs op cellulaire vlak is mense so verskillend, jy moet hierdie goed vinnig identificeer, elke uniekheid van elke atleet identificeer en dan moet jy daar op werk. Wat baie snaaks is, toe ek begin afrig het, het ek geweet wat vir my werk en dat is goed dat ek probeer het en nie vir my gewerk het nie en soos ons aangaan, laat ek hulle ander goeders doen wat nie vir my gewerk, dan werk het soos een bom. En dit vat omtrent 3 jaar so gesukkel om te probeer uitsorteer wat werk en wat werk nie en manare kan kry jy halve ritme en jy kan ook nie stagneer nie. Soos jy verder gooi, kan goed wat in die verlede nie gewerk het, weer werk. Dit is een dynamische ding wat die hele tijd verander. En jy moet op die bol bly. As jy nie op die bol bly nie, gaan jy stagneer. Maar jy kan doen wat jy wil. As jy nie mense het met een hoë pyndrempel nie, wat kan hard werk om hierdie goeders uitgesorteerd te kry, gaan jy nooit by die rechte antwoord uitkry nie. So die atlete moet bereid wees om regtig alles in te sit. Dit kan baie keer 4-5 uur is een oefening een dag wees. En ek sê ook vir hulle, wat ons uitwerk is nie, jy moet net meer keer reg wees as wat jy verkeerd is. Net een bykie meer so dat jy kan groei. Jy gaan nie elke keer reg wees. So ons werk baie keer goed uit. Mense dink dit is net voorspoed. Dan bom dit. Dan praat ons met mekaar en ons sê, dit het nie gewerk nie. Ons moet iets anders te probeer. En mense moet die goeders verstaan. Jy, atlete is so uniek. Mense is so uniek. Jy moet die uniekheid vind en dan moet jy dit beter maak. En selfs die swakpunte moet jy verbeter. Want dit baie keer invloed op die vlak van prestasie wat jy gaan kry in van die dag. So, dit is een constante analyse. Ek bly baie keer wakker nie aan en dan wonder ek, wat gaan nou gebeur, wat moet verander en wat moet verbeter. So, maar as jy nie harde werkers het nie, ek sê altyd die harde werk is 80%, 90% van die werk, die ander 10% maak een groot verskil, maar jy moet mense hê wat toegewyd is.
So wie enige gesê het, weet, met Marga, met haar eerste gooi, op die SA's het sy in die hoek vastgegooi en direct daarna het sy teruggespring en sommer die wengooi daar so losgetrek. Wat sê dit van haar ook as atleet? Maar dit is een typische voorbeeld wat ik nou net van gepraat het. Sy het in die verlede al 3 geen gooie gehad. Marga het goed gedoen, sy het de vorige ervaring gehad waar dit nie vaar uitgewerk het, sy het nieuwe mechanismes in plek gesit en dit is nie 100% dat het sal werk die volgende keer, maar sy kon het uitwerk en sy het aangegaan. Ek dink wat sy net gedoen het, sy is technisch nou so goed dat sy net vaar self gesê het, doe nou net weer wat jy gedoen het, dit sal reg wees, want 90% van die tyd werk dit vaar reg uit. Jy praat ook altyd van die atleet moet die gooi dra. Verduidelik bietjie vir die mense daar buite wat ja, daarmee bedoel. Ek raak bietjie frustreerd baie keer as ek by bijeenkomste kom, dan gooi atlete mooi. Hulle tegniek is nie sleg nie, maar wat die mense nie verstaan nie, hoe verder jy draai, hoe swaarder raak die hamer. So jy moet die gooi, dan moet jy die hamer begin dra. So die 7 kg of die 4 kg word op 'n stadium 200 kg of 120 of wat jy by die vroue weet ook nie wat die presiese kragte is wat inwerk nie. Dan kan hulle nie meer draai nie, want die hamer druk hulle in die grond en die bene is nie sterk genoeg, die rug is nie sterk genoeg en dan val hulle om of hulle val na die kant toe. So jy moet 'n balans hê in jou gooi, jy moet technisch correct wees, dis nummer 1. Dan moet jy sterk genoeg wees, jy moet vinnig genoeg wees, jy moet nie te styf wees nie, jy moet baie ontspanne wees en so jy doen baie keer strekke en goeters om jou los te kry. Ja, baie atlete het 'n groter probleem as ander atlete met dit, maar daar is soveel elemente. Maar as jy 'n gooi wil dra, moet jy sterk genoeg wees. Jou tegniek sit jou in 'n posisie waar jy krag nodig het. En as jy nie sterk genoeg is nie, dan kan jy maar vergeet. Hamergooiers het die sterk, in ander atletiek, selfs met die gewigstoters en die discusgooiers, daar is 'n paar gewigstoters wat nogal sterk is, maar hamergooiers se bene en se boude en se larig is van die sterkste in atletiek. Ons is hier so saam met Marga Cumming. Sy is tans die SA vroue hamergooi kampioen. Sy en haar broer Ellen het geskiedenis gemaakt, sover ons weet is die eerste broer en sister combinatie wat dit ooit kom regkry. Marga, vertel ons bietjie van die dag en wat deur jou kop gegaan het toe dit gebeur het. Jy was die eerste ene wat dit nou gedoen het, jy het die eerste gewen. Vertel ons bietjie van hoe dit alles verloop het. Vir my was dit baie opwindende dag. Ek was baie opgewonde. Dit het redelik uitgespeel. Chris sê altyd, jy moet jou dag vooruit beplan. Jy moet hom visualiseer, jy moet vir jouself sien, omtrent 'n week of 2 weke voor die tyd. Sien hoe dit gaan afspeel, sien wat gaan gebeur. Want as jy gemaklik is met dit, dan meestal van die kere speel dit so uit. Ek was baie opgewonde van die begin af, vandat ek opgestaan het. My ma het my hare gevleg. Ek neem altyd met 2 Franse vlegsels deel. My ma het my hare gevleg, ons het die dag aangevat. Het vroeg begin, aan die veel jokkie, dit was 'n vroeë dag. Ons was 9 uur al in die opwarmingsarea en ons het eers 11 uur begin gooi. Ek was verskriklik opgewonde. En in dieselfde tyd het ek ook aan my boetie gedink, want ek het geweet hy stres ook, hy is nog besig om op te warm by die huis, want hulle gooi eers later die middag. Maar ja, ek is bevoorreg genoeg om in die stadion te kon ingaan toe my boetie deelneem. Omdat ek ook deelgeneem het daardie dag, mag ek daai dag in die stadion wees. Jy mag net in daai dag ingaan. So my male kon ongelukkig nie, maar ek en Leandri het ingegaan en ons het my boetie gaan ondersteun en ja, dit was vir my baie opwindende dag, baie baie. Die ene dat eerste gooi in die hok vastgooi. Wat het jy in kop gegaan? Om eerlik met jou te wees, 5 jaar terug se SA kampioenskappe in Stellenbosch. Ons was 9 deelnemers en net 1 moes uitval. En toe is ek daardie gelukkige een, want ek het 3 geen gooie gehad. So toe my eerste gooie geen gooi was, was dit die eerste ding waarna ek gedink het. Ek het dit weer sien afspeel en toe klim ek net in my eie kop en sê vir my, dit gaan nie so gebeur nie. Jy het anders voorberei, dit is 5 jaar later, jy het baie meer moeite en voorbereiding ingesit en doen net wat jy doen. Fokus net op dit wat jy geoefen het en jou tegniek en ja, dan vat ons dit weer van daar af en toe pak ek die tweede gooi aan. En nou, weet, die hoogtepunt of die vrugte word nou gepluk van jare se harde werk. Is daar enige mense wat jy wil uitsonder in jou pad wat jy, of net wil noem om dankie te sê, wat mens baie keer nie genoeg kere die geleentheid kry om voor dankie te sê? My lysie is eintlik baie lank, want dit begin maar van onder af. Vriende en familie is vir my baie belangrik en hulle toon nog altyd ondersteuning. Vandat ek begin het, hier is my 10de jaar wat ek deelneem. 2011
in die einde van 2011 het ek my eerste competitie gegooi. So, dit begin maar onder my eerste africhter om Charlie Koen, wat, dit is eigenlijk een snaakse story, ek het 3 keer ophou gegooi voor ek begin het. Want hy wil gehad dat ek moes gooi en dan wil ek die gooi nie, en toe sê vir my pa los as hy sal terugkom. En nou gooi ek al 10 jaar. So hy wat my aan die gang gesit het en my grondslag van my reg geleid en my al nou nog, voor ek deelneem, stuur vir my boodskap, na die tyd stuur vir my boodskap, net die omgee en belangstelling wat hy nog steeds toon, na al die jare, al sien ek hom nie meer nie. En my ouders wat nog altyd, maak jy saak waar ons deelneem, was het met netpal en rugby of atletiek, of hulle het altyd gery. Ons bly in Middelburg in die Ooskaap, so is baie klein dorpie in die middel van nêrens, maar of hulle nou Kaapstad toe moet ry, of hulle Polokwane toe moet ry, hulle het altyd gery. Hulle was altyd daar, as die een nie daar kan wees nie, sal die ander een daar wees. My hele familie, ons is een baie groot familie, allemaal is baie ondersteunend. My school, A.J. Jacobs, waar ek tans werk, die personeel help my verskriklik baie uit, die hoof is baie akkommoderend. Ons werk lekker saam, dis een vreselike familie opzet, as ek het so kan stel. So ja, en dan ook my vriende, en waar ek op school was, Middelburg in die Ooskaap, nog steeds. Op hulle Facebook en alles, hulle is baie ondersteunend. Chris wat my onder die vlerk ingeneem het, wat my elke dag nog steeds motiveer, al sien ek hom nie wel elke dag nie, foto's en video's aanstuur, en hy sien altyd die klein goedjies raak, en help altyd waar hy kan, motiveer, nie net in die sirkel self nie, maar ook in jou persoonlike lewe. As jy iewers 'n emosionele dag gehad het, of iets net persoonlik nie lekker is nie, of so, dan het hy ook altyd een luisterende oor. Ja. Wat is volgende nou vir jou? Wat is jou volgende mikpunt? Dan op hierdie oomblik werk ons en ons hoop African Champs kom af in die einde van juni. Daar is nog nie een spanlys uit of so aan, maar ja, ons hou maar duim vas. Vertel ons nou die Noordwes Universiteit, julle studeer daar, so die ondersteuning wat julle van hulle gekry het, al die klas van linkies, vertel ons bietjie meer van dit. Ons kry verskriklik baie ondersteuning van die universiteit af, van 2016. Met die Afrika kampioenskappe wat in Durban plaasgevind het, het ek en oom Tertius Liebenberg al gesels, toe is my boetie al reeds by die universiteit, en toe is ons plan al om op te kom boontoe, of vir my, want hy was reeds hier, en dit het ook die oorgang vir my makkeliker gemaakt om ver van die huis af te wees, omdat hy hier is. Maar die universiteit, die beurs wat hulle vir ons gee, die ondersteuning wat ons van die lektore afkry, as ons weg is vir atletiek, as ons dalk 'n toets of iets mis, wat hulle altyd moeite doen om op te vang met ons, die motivering wat ons kry van langs die veld af, as ons deelneem, as hulle daar is, Sean wat altyd 'n boodskap stuur, oom Tertius wat daar is, hy gaan altyd saam as ons met studente SA's deelneem, net alles, die help met die vervoer, beursgeld, sulke klein dingetjies wat die mens eintlik dink nie regtig saak maak nie, maar net 'n oproep of 'n boodskap, hulle is baie, baie ondersteunend. Daar was hy, ons is nou hier so saam met die Andre Geel, ook een hamergooi atleet van Chris Harmse, wat by die SA's, die pas op die afgelopen SA's, die tweede plek behaal het, net so kort kopie achter haar spanmaat of haar oefenmaat, Marga Cumming, wat as die SA kampioen gekroon is. Jammer, vertel ons bietjie man, hoe het jou, dan begin jy het een interessante story, oor hoe jy nou actually hamergooier geword het? Ja, ach nee, ek het van graad 6 af al die pad discus gedoen, was hele paar keer SA kampioen gewees, en ach, ek het hard gewerk en ek denk my lengte en so het my net bietjie begin vang, en by elke bijeenkomst was Chris altyd van, nee maar, jy sal een goeie hamergooier word, dus ek het die eerste paar keer en sê toe, ek het nou maar lichtelik opgeneem, want ek moes een discus gooier. En ach, toe na ons studenten is, was dit ek net besef, maar weet jy wat, ek wil nog steeds een atleet wees, maar ek denk my toekomst is dalk een hamergooi. En toe bel ek vir Chris en toe begin ek met die hamergooi, en ek is nou so amper 3 jaar bezig met hamergooi. En ja, met SA's, laas naweek, nou vrijdag, toe kom ek tweede met die persoonlijke beste van 61.57. Nou jy wat nou saam met Margalle oefen en uitlaas van hulle, is dit vir jou lekker, want
dis nie 'n ongesonde mededing wat jy het nie. Hulle oefen saam, hulle ken mekaar. So hulle het hele mekaar se vriende, maar hulle dryf mekaar ook seker. Ja, ag ons noem ons al die get along gang en dit ek moet sê dit is baie lekker. Dis nie soos die ander groepe wat saam oefen en hulle alkeen probeer na mekaar wen nie. Ons is goed vir mekaar, want ons ondersteun mekaar. As die een dalk 'n goeie dag het, dan help jy daai persoon om nog 'n beter dag te hê. En as die ander persoon dalk 'n bietjie sukkel, dan help jy nog steeds. En ons is net daar vir mekaar en dit is wat dit net soveel anders maak. Volgende oogmerk en doel wat jy vir jouself daar gestel het. Ag, op die oomblik het ons die studente SA's wat in Mei is, maar ek werk baie graag na die African Champs in Algerië en dan wil ek baie graag kwalifiseer vir Commonwealth en dan natuurlik die groot en Olympics. Ons is hier so saam met Alan Cumming wat verlede week as die SA hammergooi kampioen by die senior kampioenskap in Pretoria gekroon is. Alan, vertel ons bietjie man, hoe was het? Het was zeker een vreselijke lekker gevoel om uiteindelijk als eerste kampioen gekroond te worden of het Sepang Makete te ontkroon. Ja, dat was lekker geweest. Ik denk dat was een baie strawe competitie geweest. Het was baie goed geweest. Er was vier ouwens voor die tijd wat al oor 70 meter gegooid het. So dat was nogal, ek het geweet hoe ek so intoe gaan, jy gaan definitief oor 70 moet gooi om te wen. Alles asof jy kampioen is nie. Het voel jy kort daai afsluiting. En nou, NWI, jylle neem nou deel van jylle daar gestudeer, jy het jou neers voltooi by hulle, jy geen skool by Hoërskool Driehoek. Ja. Vertel ons bietjie man die ondersteuning wat jylle van die Noordwes Universiteit se kant af kry. En die universiteit was nog altijd goed vir ons gewees, want Tertius het een baie groot rol gespeel in, of speel nog steeds een groot rol in ons universiteitskap. Hy het ons gekry van my eerste jaar af en ek denk ons het een baie goeie band met hom gebou. Hy help ons, hy ondersteun ons waar hy kan, hulle geef ons beurs om te kan studeer. So van my eerste jaar af studeer ek nou al deur die universiteit. Hier is nou my 6de jaar, ek het my 4 jaar graad gedoen en toe het ek 2 jaar honeurs gedoen en ek doe nou sommer so 'n besigheidsdiploma, net eintlik om bietjie nog te kan studeer en ek wou graag die wêreldstudentekampioenskappe doen. Maar universiteitssport is baie lekker, dis 'n trappie tussen skole atletiek en seniors. So ek geniet dit baie, jy ontmoet baie goeie mense, baie vriende wat jy maak daarso. En ja, ons sien nou maar uit, oor so 2 weke het ons die universiteitskampioenskappe, so dan sal ons sien hoe gaan dit daar. So kom ons tot die einde van hierdie week se episode. Moenie vergeet om hierdie video te like en te share met jou vriende en familie nie. Onthou ook, ons is op YouTube by Mooiwil TV, waar jy allerhande interessante video's oor jou omgewing kan gaan kyk. Ons sien jou weer volgende week.